Goeiedag en baie welkom by vandag se videoles in die hoofstuk van waarskynlikheid. In vandag se video gaan ons kyk na twee rigting gebeurlikheidstabelle. Kom ons hersien net gou eers weer vlugtig ons reëls van waarskynlikheid wat ons ook hier in hierdie geval gaan gebruik. So eerstens, ons basisreël, die waarskynlikheidsreël, sê dat die waarskynlikheid van 'n gebeurtenis E is gelyk aan die aantal gunstige uitkomstes van hierdie gebeurtenis gedeel deur die totale moontlike aantal uitkomstes in jou steekproefruimte. Ons algemene of ons optellingsreël, die hoofreël in waarskynlikheid wat ons gebruik, stel dat die waarskynlikheid van gebeurtenis A of gebeurtenis B is gelyk aan die waarskynlikheid van A plus die waarskynlikheid van B minus die snyding, met ander woorde die waarskynlikheid van A en B. So onthou, hierdie formule geld vir alle gevalle, insluitend in hierdie geval en onderling uitsluitend sal die snyding, die waarskynlikheid van A en B gelyk wees aan 0. Komplementêre gebeurtenisse is gebeurtenisse wat onderling uitsluitend sowel as uitputtend is. Die formule wat ons hier nogal baie gebruik is dat die waarskynlikheid van nie A gelyk is aan 1 minus die waarskynlikheid van A. Laastens, onafhanklike gebeurtenisse se formule stel dat die waarskynlikheid van A en B gelyk is aan die waarskynlikheid van A gemaal met die waarskynlikheid van B. Ons het reeds na Venn-diagramme gekyk. So onthou nou, Venn-diagramme is 'n visuele voorstelling van gebeurtenisse in 'n steekproefruimte. Dit kom veral handig te pas vir die oplos van probleme met kombinasies van en, of en nie. Dit kan gebruik word vir enige aantal gebeurtenisse. So nie net 2 nie, dit kan selfs vir 3 ook gebruik word, het ons nou gesien. Vandag gaan ons kyk na twee rigting gebeurlikheidstabelle. Nou hierdie tabelle word gebruik wanneer data gelyktydig geklassifiseer word volgens twee verskillende aspekte. Dit kan ook gebruik word om te bepaal of gebeurtenisse onafhanklik en of onderling uitsluitend is. Nou so 'n tabel sal iets lyk soos dit. So ons twee verskillende aspekte of selfs gebeurtenisse is dan aspek A of gebeurtenis A en gebeurtenis B. So, ons sien dat die A stel ons in die rye voor, so ons het ons A en dan ook ons nie A. Ons B, gebeurtenis B, stel ons dan in die kolomme voor, so B en nie B. So, dit is belangrik om te sien dat 'n ry tel op na 'n totaal hierso, en die kolomme tel op weer na 'n totaal hier aan die onderkant, en al die totale gaan optel vir ons dieselfde waarde in hierdie regterkantste onderste gedeelte vir ons gee. Die vraag is egter nou, hoe kom ons van die Venn-diagram af na die twee rigting tabel toe? En kan ons alles wat op 'n Venn-diagram voorgestel word, ook in hierdie tabelformaat gaan skryf? Nou kom ek wys vir jou hoe werk dit. So eerstens, kom ons kyk na ons steekproefruimte van ons Venn-diagram. So ons steekproefruimte, sien ons daar word vir ons aangedui as 10, dit bevat 10 elemente. So dit beteken as jy al daai waardes wat jy daar sien gaan bymekaar plus, die 3 plus die 1 plus die 5 plus die 1, dan kry ons die 10 waardes. So dit beteken in ons tabel, dan gaan die som totaal van daai regterkantste onderste hoek gaan dus ook daar die 10 wees. As ons nou na gebeurtenis A in die Venn-diagram kyk, sien ons dat hierdie gebeurtenis, die groen sirkel, bevat 4 van ons 10 elemente. Nou op ons tabel beteken dit dat die som totaal van ons A-ry gaan ook die 4 wees. Soortgelyk vir gebeurtenis B, die geel sirkel, sien ons die geel sirkel bevat 6 van die 10 elemente. So met ander woorde, op die tabel gaan ons B-ry so totaal, B-kolom so totaal 6 wees. Kom ons kyk nou volgende na die snyding. Nou die snyding van ons twee gebeurtenisse A en B word nou daar op die Venn-diagram voorgestel deur die blou gedeelte en dit bevat 1 waarde.
Nou op ons tabel gaan daai snyding ook voorkom waar ons A-ry en ons B-kolom mekaar gaan sny. Nou kan ons die res van ons tabel gaan voltooi. So kom ons begin en ons gaan probeer nou eerstens hierdie A-ry voltooi. So ons weet nou dat ons A-ry, het ons nou gesien, kom ons nou van hierdie ouetjie af. So ons het klaar die 1 hier gesit. En om dan by die 4 te kom, kort ons nog daai 3. So A, maar wat nie B is nie, gaan dan nie 3 wees. Jy kon dit natuurlik ook uitgewerk het deur die begrip dat hierdie hele ry moet optel na 4 toe. So 4 minus die 1 wat jy gehad het ook vir jou die 3 gegee. So soortgelyk hierso weet ons dan nou ook dat 6 minus die 1 gee vir ons die 5, of as ons na die Venn-diagram kyk, dan sien ons die B-sirkel, maar wat nie A is nie, gaan slegs daardie 5 wees, wat ons dan daar kan gaan inskryf. Volgende, nie A en nie B nie, is dan daardie 1 waarde wat nou oorbly, en nou kan ons die res van ons tabel voltooi deur die begrip te gebruik dat 'n ry en 'n kolom moet optel na die totale toe. En weer eens gaan jy sien, 4 plus 6 gee vir ons die 10, en hierdie 6 plus 4 gee ook vir ons die 10. Nou kom ons pas nou hierdie kennis bietjie toe op 'n voorbeeld. Nou in hierdie tabel is 'n opsomming van die deelname aan sport onder 98 seuns en dogters by 'n sekere skool. So, ons sien, ons tabel is eerstens, hierso sien ons die rye is sport en nie sport nie, en dan ons kolomme is seun en dogter. Ons sien daar is die 98 wat hulle vir ons gesê het, die 98 leerlinge wat gevra is. Nou kom ons kyk 'n klompie vrae. Nou eerstens, 'n persoon word willekeurig gekies. Met ander woorde, dit word nie beïnvloed deur enige faktore nie. Nou moet ons die waarskynlikheid gaan bepaal dat hierdie persoon wat gekies word 'n seun is. So hoe doen ons dit vanaf die tabel? So op die tabel gaan kyk jy na jou seunkolom. Nou daardie seunkolom se totaal is 40. Met ander woorde, die waarskynlikheid gaan wees 40 uit die groot totaal van 98. En onthou, breuke moet altyd in hulle eenvoudigste vorm geskryf wees. So nadat jy die oorspronklike waarskynlikheid geskryf het, moet jy kyk of dit nie kan vereenvoudig nie. Die tweede vraag, die waarskynlikheid dat die persoon nie aan sport deelneem nie. So met ander woorde, jy gaan na die nie sport ry gaan kyk, en hier gaan ons weer na sy totaal kyk, die 23 uit die totale 98. Bepaal die waarskynlikheid dat die persoon 'n dogter is wat aan sport deelneem. So hier sien ons is nou 'n kombinasie van 2 goeters. So, ons gaan na die dogterkolom kyk, sowel as die sportry. So dis 'n dogter en sport doen. Met ander woorde, dit is daai snyding gedeelte uit die groot totaal, so die 43 uit die 98. Die laaste ene wat ons vir hierdie voorbeeld gaan kyk, die waarskynlikheid dat 'n gegewe dat die persoon nie aan sport deelneem nie, hy 'n seun is. Nou hierdie woordjie gegewe is nogal baie belangrik. So die oomblik wat jy dit sien, dan beteken dit, jy gaan kyk nou slegs na daai aspek. So met ander woorde, gegewe dat die persoon nie aan sport deelneem nie. So nou fokus jy net op daardie ry, nie sport nie. So in daardie ry, wat is die waarskynlikheid dat dit 'n seun gaan wees? En dit is dan nou die 8 uit daardie ry se totaal 23. So onthou, die woord gegewe is hierso die kernwoord waarna jy moet kyk. Kom ons kyk na die volgende voorbeeld. In hierdie voorbeeld word vir ons gegee dat die tabel 'n opsomming is van 'n boks sjokolades. So ons sien hierdie boks het wit sjokolades sowel as donker sjokolades. Van hierdie sjokolades het harde binnestes en ander het weer sagte binnestes. Nou hierdie tabel is ietwat onvolledig. So die eerste vraag wat ons hier kry is om die tabel te voltooi.
So belangrik wat jy nou moet onthou is die begrip dat 'n ry tel op om vir jou totaal te gee en jou kolomme tel ook weer op om 'n totaal te gee. So in hierdie geval sou ek met kolomme begin het. So, kom ons kyk. 12 minus die 8 gaan vir my die 4 gee. 8 minus die 3 gee vir my die 5. En as ons dan nou die rye gaan optel, 3 plus 4 gee vir ons die 7 en dan die 5 plus die 8 gee vir ons die 13. So nou is ons tabel volledig en kan ons nou volgende opvolgvrae daaroor begin beantwoord. Nou kom ons kyk bietjie, hoe kan ons ook 'n gebeurlikheidstabel gebruik om 'n paar interessante vrae te beantwoord. So in hierdie geval vra hulle, wat is die waarskynlikheid om 2 donker sjokolades opeenvolgend sonder vervanging te kies? So stel jouself nou half logies voor. Jy kies 'n sjokolade uit die boks en jy eet hom. So met ander woorde, hy word nie teruggesit in die boks nie, so die hoeveelheid sjokolades in jou boks gaan minder word. En dan kies jy 'n tweede sjokolade. So, ons sal weet wat is die waarskynlikheid dat dit 2 donker sjokolades sal wees. So die waarskynlikheid dat jou eerste donker sjokolade is, gaan dan die donker sjokolade kolom wees, se totaal die 12 uit jou groot totaal 20. Vir die tweede donker sjokolade moet jy nou onthou, jy kon nie die eerste een terugsit nie, so met ander woorde jou groot totaal het minder geword en jou donker sjokolades het minder geword. So ons wil nou weet wat is die waarskynlikheid van hierdie twee gesamentlik, so dis 'n en-som, met ander woorde ons gaan dit maal, hierdie twee breuke, en daar sien jy kry ons dan dit is 33 uit 95 of afgerond na 0,35 oftewel selfs 35% wat jou waarskynlikheid gaan wees. Vir die laaste voorbeeld gaan ons bietjie na 2 ander begrippe kyk. So in hierdie tabel sien ons 'n musiekdirekteur by 'n skool ontleed data oor leerders se deelname aan die koor. So ons sien hierso hy het gekyk na seuns en dogters wat koor sing en wat nie koor sing nie en al die data is in die tabel voorgestel. Nou die eerste vraag wat ons hier kry is die vraag, is die gebeurtenis om 'n seun en nie in die koor te sing nie, onderling uitsluitend. So onthou nou gou weer hierso die reël. Vir onderling uitsluitende gebeurtenisse wil ons bewys dat die waarskynlikheid van die snyding, met ander woorde van A en B, gelyk is aan 0. So hierso is ons A, die seun, en ons B is om nie in die koor te sing nie. So, seun en sing nie in die koor nie, is dan die snyding, met ander woorde dis waar die ry en die kolom mekaar kruis, die 51 uit die groot totaal van 236. Nou hierdie breek is uiteraard nie gelyk aan 0 nie, en omdat dit nie gelyk is aan 0 nie, is hierdie twee gebeurtenisse nie onderling uitsluitend nie. Vir die tweede vraag, selfde tabel, selfde data waarna ons gekyk, is die vraag, is die gebeurtenis om 'n seun en nie in die koor te sing nie onafhanklik? So vir onafhanklikheid wil ons bewys dat die waarskynlikheid van die snyding van A en B gelyk is aan die waarskynlikheid van A gemaal met die waarskynlikheid van B. Nou ons het reeds in die vorige vraag die snyding gaan uitwerk, so as 'n desimaal geskryf is dit 0,22. So dis altyd makliker om in hierdie geval by tabelle jou waardes of jou antwoorde uit te druk as 'n desimaal, want dit is makliker om desimales met mekaar te vergelyk as wat dit is om breuke te vergelyk. Goed, so ons het reeds die linkerkant. So die regterkant is dan nou die waarskynlikheid dat dit 'n seun is, gemaal met die waarskynlikheid dat hy nie koor sing nie. So die waarskynlikheid dat hy 'n seun is, kyk ons na die totaal van die seunry is 120 uit die groot totaal 236 en die waarskynlikheid van nie in die koor sing nie is dan die totaal van die kolom van sing nie in die koor nie, 100 uit die totaal van 236. So nou maal jy hierdie twee breuke met mekaar en ons skryf weer die antwoord as 'n desimaal en nou sien ons hierdie twee is gelyk aan mekaar, met ander woorde ons onafhanklikheidsreël geld
en kan ons dus die afleiding maak dat die gebeurtenisse onafhanklik is. Gaan werk gerus bietjie deur die voorbeelde in die handboek en dan spring jy weg met die huiswerk. Lekker werk!